Hi, almal, my naam is Maritje Eys. Ek het so Bybelstudie vir my Bybelstudie groep voorberei oor die identiteit van vrees. En ek het dit nou in Engels voorberei, maar ek wil dit graag deel. So die titel van die Bybelstudie is The Identity of Fear. Nou, toe ek hiervoor voorberei het, is die eerste woorde wat in my kop opkom, Fear is not a burden you need to carry. En ek voel hierdie is 'n boodskap van die Here af vir ons, so ek gaan dit deel asof dit hy is wat dit vir my gee. Dink 'n bietjie oor daai woorde. Fear is not a burden you need to carry. Nou gaan ek vir jou so 'n paar vrae vra. En van hierdie vrae het nodig dat jy daarop antwoorde gee en ander vrae het jy nou nie nodig om antwoorde op te soek nie. Die eerste ene wat ek wil hê jy moet vir jouself net so 'n bietjie in jou gedagtes rangskik is wat is jou vrese? Ons vat nie altyd tyd uit om ons vrese name te gee nie. Ons vat nie tyd uit om hulle te herken of te erken nie. Ons sien ons vrese as deel van ons lewe en ons noem dit nie eers 'n vrees nie, ons noem dit 'n realiteit of 'n wat ons het so veel verskonings daarvoor, maar enigiets wat jy soort van 'n precaution neem oor. Jy neem vir hom 'n versekering uit in jou lewe. Iets om seker te maak dat hierdie vrees nie waar word in jou lewe nie, hierdie ding wat jy wil vermy. Nou as daar so 'n ding is in jou lewe wat 'n precaution het, wat 'n waarborg het of 'n versekering het, dan het hy eintlik 'n vrees geword in jou lewe, is hy nie. So ek wil hê jy moet hulle so 'n bietjie herken en rangskik en dan wil ek hê jy moet hulle van groot na klein rangskik. So daai vrees wat vir jou nou die belangrikste is, wil ek hê nou reg vooraan sit en ons gaan net met daai een vrees werk vanaand. En so gaandeweg en met tyd kan jy self deur al die ander vrese werk, maar vanaand gaan ons net met een vrees werk. Vandag, weet nog nie wat tyd van die dag daar by jou is nie. En dan wil ek hê jy moet nou hierdie vrees neerskryf ergens. So werk altyd lekkerder as 'n ou pen en 'n papier het. Ons skryf jy nou hierdie vrees neer en ek wil ook hê jy moet nou erkenning gee in die feit dat die feit dat hierdie vrees vandag jou grootste vrees is, maak nie dat dit elke dag van jou lewe of in elke fase van jou lewe jou grootste vrees is nie. Vrese verander in rangorde, soos ons lewens aangaan. So hierdie een wat vandag vir jou so oorweldigend groot is of so magtig is en dat hy eerste plek verdien op jou rangorde, oor 'n week of 2 maand of 2 wat ook al, dan het hy dalk sy rangorde verloor en dan het hy alweer 'n bietjie afgeskuif na 'n ander plek toe. So, gee ook erkenning aan daai gedagte terwyl ons 'n bietjie praat oor vrees. OK, so vraag nummer 1. What is your greatest fear right now? Vraag nummer 2. Where is the birthplace of this fear? Waar is hierdie vrees gebore? Wat is sy oorsprong? Jy sien, hierdie vrees, toe hy na jou toe gekom het, toe was hy net 'n gedagte. En hy was 'n gedagte wat nie eers noodwendig uit jouself gebore is nie. Hy het dalk geboorte gevind in iemand anders se gedagtes wat dit teenoor jou uitgespreek het. En dit was net woorde. Dit was net 'n gedagte. Maar daarna het hy 'n bietjie nes geskop in jou lewe. So, voor ons nou kom met die neskop, wil ek vir jou vra, kan jy onthou, waar is hy gebore? Waar het hy begin? Vraag nummer 3. What is the identity of your fear? Vrees het nie identiteit voor hy gebore word nie. Hy het eers 'n identiteit na hy gebore is. So nou vra ek vir jou, hierdie vrees van jou, het hy 'n naam? Want hierdie onuitgesproke vrese, hulle het nie altyd name nie. Soms is hulle maklik om 'n naam voor te gee, weet ek het 'n vrees om aangeval te word, ek vrees my sekuriteit of whatever dit is. Maar ander kere is vrese moeiliker om 'n naam voor te gee, so nou wil ek jy moet bietjie tyd vat en jy moet bietjie dink, wat is jou vrees se naam? Wat is sy identiteit? En vraag nummer 4. Jy skryf nou nog neer, nou. Ok, vraag nummer 4. Where does your fear reside? Waar bly jou vrees?
Waar het hy vaskopplek gevind in jou leven? Waar lê sy ankers in jou leven? Weet jy waar my daar vaskopplek gekry het? Kan jy herken waar hy vasgeskop het? Vraag 5. En nou hierdie is nou een wat jy noodwendig die antwoord voor hoef neer te skryf nie. Dit is net so a contemplative thought. Ek weet nou nie hoe stem is daar een gedachte, een waar oor jy moet nadink. Do you realize that fear that has an identity and a residence has a dominion in which it rules? Ek gaan hom herhaal. Do you realize that fear that has an identity and a residence has a dominion in which it rules? Vrees wat 'n naam en 'n plek het, het 'n domein waaroor hy heers. Is daar 'n vrees in jou lewe wat 'n domein het, waar hy heers oor jou? Jou gedagtes, jou manier van praat en dink en doen? Vraag nummer 6. Does this fear have dominion over you? Vraag nummer 7. Do you feed your fear? Voer jy jou vrees? Dink 'n bietjie aan dit wat jy spandeer aan jou vrees. Dis geld, dis tyd, dis moeite, daar's dinge wat jy opgee, prys gee, om jou vrees mee te voer. Nou vraag nummer 8. En dis of jy een van die nadenk vraag. Do you realize that when you feed your fear, when you provide it with sustenance, that you are sacrificing to it? Besef jy, dat wanneer jy daai vrees voed, wanneer jy dit van lewenskrag voorsien, dan is jy besig om offerandes te bring aan jou vrees. Jy offer goed op, en daai goed wat ons opoffer, dis offerandes. Besef jy, dat jy offerandes aan jou vrees bring. Dan vraag nummer 9. What or what else have you sacrificed to your fear? En ek het hier 'n lysie van goed om jou mee af te skop in hierdie gedagte, maar eintlik wil ek nie vir jou my woorde gee, en ek wil jy met jou eie woorde vind om hierdie vraag mee te antwoord. So ek gaan die vraag herhaal. What or what else have you sacrificed to your fear? Security? Trust? Relationships? Health? Money? Time? Die lysie is eindeloos en hy lyk vir elke persoon anders, maar dink so 'n bietjie oor daardie ene. Vraag nummer 10. Do you realize that a fear that has dominion over any single aspect of your life can create strongholds in your life? Nou is weer een van die nadenkvrae, nee, so ek gaan hom weer herhaal. Do you realize that a fear that has dominion over any single aspect of your life can create strongholds in your life? En dan vraag 11, nog so nadenk ene. Do you realize that a stronghold is also a stranglehold? Why else do you think that fear can rob us of our breath? Ek gaan herhaal. Do you realize that a stronghold is also a stranglehold? En dan so'n sipvraagie. Why else do you think that fear can rob us of our breath?
Weet dat gevoel wat jy kry, dat asof iets jou om je nek gryp en hy druk jou keel toe en jy voel of jy nie kan asemhaal nie en hy maak jou so kort asem van vrees. Wanneer vrees en angst dit aan jou doen, dan het die stronghold een stranglehold geword en hy is bezig om jou van jou asem, van jou suurstof te beroof. En dan vraag 12. Are you prepared to break with your stronghold of fear? Met de subvraag. Will you trust Jesus? Are you prepared to break with your stronghold of fear? Will you trust Jesus? Vraag 13. Do you realize that Jesus' death was the final sacrifice that was necessary to truly live life to the full? Besef jy dat Jesus' dood die finale offer was wat gegee moes word, wat opgeoffer moes word, wat nodig was vir ons om lewe ten volle te geniet. Ten volle. Herinner jouself aan die sinnetjie waarmee ek afgeskop het. Fear is not a burden you need to carry. We choose to carry it. It's not a need. Ons oortuig onself dat het 'n need is. Fears are realistic. Ons kleer hulle so in. Ons geef hulle sikkel verskonings om hulle die reg te gee om in ons lewens te wees. Maar een mens moet realisties wees, jy weet. En vanavond wil ek vir jou sê, jy het nie nodig om oor te gee en toe te gee aan vrees nie. Vrees is ook oorwin. Vrees is uitgekleed. Wanneer jou vrees jou aan bande begin lê, wanneer jou hande vastmaak, sodat jy nie meer ten volle kan leef nie, dan de vrees een binding geword in jou leven, en dan moet jy breek daarmee, en dis waarvoor Jesus gesterf het. En daarom gee ek jou my laaste vraag, will you swap your sacrifices for his? Daardie offers wat jy bring in jou vrees, wil jy nie uitruil en sy finale offer aanneem en jou vrees terzijde stel nie. Nou wat ons nou gedoen het in hierdie Bybelstudie, is ons het, en ons het nou nog eers by die Bybel uitgekom nie, maar gee so 'n bietjie kans en gaan nog. In hierdie Bybelstudie het ons vrees nou uitgekleed. Ons het hom nou daar naak en kaal uitgetrek en ons het hom hier in die middel van die vertrek neergesit en ons bekyk hom so 'n bietjie van alle kante. En in hierdie bekyk van alle kante het ons hom nou in sy armspakkie, nê, soos hy gebore is. Dat is om herken daar waar hy pos gevat het. Jy sien, toe hy pos gevat het voor hy jou vrees was, toe het hy nog nie jou vorm aangeneem nie. Maar toe het jy hom nou soos een rubber duikpak aangetrek en hy wys elke ronding van jou liggaam. En daai vrees het jou vorm begin aanneem. En jy het hom hervorm na jou denke dat hy jou lewe pas. En so is dit nie altyd maklik om te onderskei waar vrees begin en jou eie lewe eindig nie. En partymal dink ons so, hulle is so nou verweef dat ons kan nie van hom ontsla raak nie. Maar ek wil vanavond vir jou sê, die duikpak van vrees, jy kan hom uittrek. Jy kan hom uittrek. En as jy hom uitgetrek het, dan lê hy in 'n bondel daar, wat nie meer jou vorm aangeneem het nie, wat los is van jou, los is van jou vorm. So ek wil vrees vanavond saam met jou uitkleen. Ek wil vir jou vra dat jy so 'n bietjie van 'n journey begin. Ek dink so Engels vanavond. Dat jy so 'n bietjie van 'n reis begin met hierdie proses. Dat jy onderneem om 'n bietjie jou vrese in die oë te kyk en hulle een kant te sit en hulle uit te klee en hulle te herken vir wat hulle is en die mag wat hulle in jou lewe het om dit te herken en te erken dat God groter is. Dat jy erkenning gee aan God, sodat jy wanneer jy jou vrees herken,
en sy mag herken dat jy hom kan uit jou lewe uitwerp en kan vervang met God. Groter en magtiger is hy wat in ons is as hy wat in die wêreld is. Ons het nie nodig om gebonde te wees deur vrees nie. Nou gaan ek vir jou so 'n paar gedagtes los. Teksverse waarna jy kan gaan kyk in die Bybel, jy moet jou tyd vat en deur hulle werk en dink maar so oor hulle en as jy 'n Bybelstudie het wat jy nou klaar doen 'n program het. Dan werk jy hierdie nou maar so 'n bietjie ekstra tussen en as jy nie 'n ekstra ander een het nie, dan kan hierdie een nou lekker vir jou 'n bietjie besig hou vir so 'n rukkie. Maar moet nou nie deur hom jaag nie, want dan gaan jy dit half mis. So ek gaan nou net vir jou teksverse gee. Ek gaan nie eers die teksvers verduidelik, want ek dink die Bybel het 'n manier om sy eie praatwerk te doen. Maar gaan jy vra om hierdie bidding te doen, en te vra dat die Heilige Gees jou lei in hierdie proses van Bybelstudie doen. En onthou dat ons hier praat van 'n proses. Ons praat van 'n proses om vrese wat met jare saam deel geword het van ons lewe, om die proses te begin om hulle uit te klee en van hulle ontslae te raak. Ok, so 'n paar teksverse om na te gaan kyk wat hierdie gedagte ondersteun. Matteus 10 vers 21 tot 39. Romeine 8 vers 12 tot 17. 2 Timoteus 1 vers 6 tot 11. Hebreërs 2 vers 11 tot 18. 1 Johannes 4 vers 17 tot 19. Ekskuus, 17 tot 19. 1 Johannes 4 vers 17 tot 19. Judas 5 tot 25. Judas 1 vers 5 tot 25. Romeine 6 vers 1 tot 14. Efesiërs 1 vers 15 tot 22. Romeine 8 vers 31 tot 39. Efesiërs 3 vers 10 tot 13. Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Kolossense 2 vers 13 tot 15. En Kolossense 1 vers 9 tot 20. Nou, ek weet, dit is 'n lang lys verse, maar teksgedeelte is eerder, maar dit is, God sy woord is so ongelooflik wonderlik. So laat sy woord lewe in jou lewe, in jou dooie plekke van vrees inspreek. En laat hom toe met jou te verhaal, met jou te praat, met jou te werk. Ek gaan vir ons bid. Hemelse Vader, ons kom vanavond na u toe. Vandag na u toe, ons vra vir u dat u beheer sal neem oor ons lewens, dat u beheer sal neem oor ons vrese, dat u ons sal optel, dat u ons sal sterk maak, dat ons kan regop staan. Daar waar vrees ons plat geslaan het, ons hande vasgebind het en vir ons moeilik maak om aan te gaan. Daar vra ek Vader dat u lig van insig, kennis en wysheid op ons sal skyn, dat ons sal kan herken wat dit is wat ons terughou, wat dit is wat ons vashou, en dat ons kan voortgaan, kan losmaak in die naam, en leef, waarlik leef, met 'n oorvloed lewe, soos wat u aan ons gegee het, soos dit wat u aan ons beloof in die woord. Ek vra Vader, dat u Heilige Gees oor ons sal uitstort, dat die Gees ons sal lei in die waarheid, en dat die waarheid ons sal vrymaak. En ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Julle moet 'n baie lekker dag hê, en slaap rustig. Laat die vrede van ons Vader oor julle gedagtes wag hou. In Jesus naam. Amen.